Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles Pasella. Hierdie week op Pasella kuier ons saam met die akteur Frank Opperman en sy kroos. Hainu en Paul kry swaarde wanneer hulle by 'n boba skermfamilie in Bloemfontein inloer en ons kook saam kaaps wanneer die kleurvolle Kulsoom Kamali en Florrie Skrikker van Bontejewel vir ons kos uit die boonste rakke voorsit. En Bob's your uncle, that's a skala. Skaars 6 kilometer vanaf die Johannesburgse middestad is die gewilde Emerensia Dam, waar Paul dank sy Canoe Concepts sy dag op die water begin. Hallo en welkom by Pasella. Ons begin vandag in Johannesburg by die Emerensia Dam. En as jy ooit gewonder het waar die dam sy naam vandaan kry, wel, die oorspronklike eienaar van die plaas Braamfontein, Lou Geldenhuis, het vernoem na sy vrou Emerensia. En dit is natuurlijk een lekker plek vir stadsjappies om die natuur te kom speel. Die akteur Frank Opperman bly 'n klipgooi van hier af en deel vandag sy roeiboot met sy seun Frankie, wat in sy pa se voetspore as akteur gevolg het. Behalwe vir sy werk as kinderakteur, het Frankie meer onlangs sy buiging in onder meer die dramareekse Donkerland en Hartland gemaak. Ja, ons het al 'n lekker dag gekies. Dis die wonderlike ding van Johannesburg, meeste dae is lekker dae. So is hier iets wat julle gereeld doen, ek bedoel, kyk julle graag saam. Ons bly sy 2 minute van hier af. So dit is maar waar ons kom loop en die hond laat rond hardloop. Ja, ek bly langs my pa, so ek dink ek sien hom genoeg. Kijk, Frankie, jou pa is dan maar 'n legende in die vermaaklikheidswêreld. So jy was seker ook van die begin af die bedryf betree het. Weet jy wat, nie eintlik nie. Aan die begin jare wou ek nie regtig deel wees van dit nie. Ek weet nie seker oor mense met dit groot word, maar so hier in middel hoërskool toe ek begin dink, ja, why not? En Frank, as pa, hoe voel jy daaroor? Ek dink ek is seker een van die min paas op hierdie planeet wat na 'n seun toe gegaan het en genag het. Gaan studeer drama, want ek sien dit as 'n noble profession. Noble? Ja. Ja, dit is die Nobel Prize. Ek gaan nog 'n Nobel Prize kry hiervoor. 'N goeie 24 jaar het verloop sedert Frank met sy rol as ouboet van Orkney Snorkney 'n huishoudelike naam geword het. Dit was in die reeks wat kykers ook met klein Hendrikie kennis gemaak het. Hoe jy moet hoor, oulik en hel gediggies voorsê. Ag, toe sê dit. Kijk Frankie, ons het jou in verskeie drama-reekse gesien, maar het ons jou die eerste keer gesien as Lighty in Orkney Snorkney nie? Eindelijk voor dit, hulle het my misbruik toe ek baba was op die meester wat ek sal by behaal gespeel het. Blijkbaar kon ek op Q huil. Frankie, dan graag vir Frankie advies of wenke. Advies? Vir die jong mense, hulle luister nie na advies. Ek luister na sy advies, hy het baie goeie advies. En baie goeie idees, wat ek net gaan steel en self maak. So jy luister actually? So bykie, ek wil my pa luister na my wat hy. Vanoggend vind ek uit my seun luister actually na my advies. Dit so bykie, net so bykie. Alright, oupas, ek weet jy hou van Skinner, kan ons dit dalk wel toevat? Paul, ek reis hier. Ha, klink bijna 'n challenge. Maar toe, kom! By die huis hou Frank sy 9-jarige laatlam Ena hom jong. Maar voor ons die dametjie beter leer ken, gesels Paul en Frank mannesake in die eenste musiekkamer waar Pasella 8 jaar terug gekuier het. Soos jy kan sien, in 8 jaar het niks verander. Ja, ja nee, kyk, dink elke man het so 'n man cave nodig. Opperman cave. Opperman. Nou Frank, ek weet jy was 'n besige man die laaste ruk met verskeie produksies insluitende Dis Koue Kos Kat saam met Annemart van der Merwe, waar jy haar lover gespeel het. Klink heerlik. Ek bloos nou nog as ek daaraan dink. Daar is niks seksier as 'n vrou wat weet hoe om te eet nie. Nee, dit was 'n wonderlike geleentheid om saam met 'n wonderlike aktrise te kon speel of saam met haar te kon speel. Is dit nie gewone rolle wat ek altyd vertolk, seker romantiese rolle nie, maar dit was nogal heel lekker om 'n storie van 'n geskeide vrou, en dan sy nou 'n verhouding met 'n man, en ek is nou die man met wie sy die verhouding het. Ja, dit was 'n wonderlike ervaring. Op die verhoog is Frank op die oomblik te sien in die komedie Die Hond, spesiaal vir hom geskryf deur Dana Snyman. O, papoortjie.
Jy moet nie so na my kyk en daai oogies van jou nie, jong. Dit gaan oor 'n joernalis wat die oggend moet besluit of hy sy ou mongrel hond gaan laat uitsit of nie. Ek weet dit klink so, jy weet, so 'n heavy topic, maar dis iets waarmee baie mense mee al te doen gehad het. En dis so 'n lag met 'n traan storie. Jy weet Frank, laaste keer gekeer was dit net na die vrystelling van die album Let's Be Frank, wat 'n incredible album is. Sê jy nog steeds sê jy's 'n closet rocker? Ek is 'n closet rocker. Ek wens ek kon dit vir 'n lewe gedoen het. Hoekom maak jy nie meer gedoen musiek nie? Maar wat ek probeer dit altyd ordentlik doen en dan met groot bands en sulke dinge en dit is maar moeilik om 'n band bymekaar te hou. Maar ek werk aan. Wel, die feit is ek wil graag hê jy moet vir my 'n liedjie speel. So ek gaan jou band wees. Ek het ons vreeslik hard geoefen aan my musikale talent. So laat ek 'n instrument gryp, die tamboerijn of die dromme. Nou maar as iemand my so mooi vra, dan sal ek mos nou nie huiwer nie. So 'n Johannesburg liedjie. And the taxi goes pop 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 pop. Ja, dat jy aan my dogter gaan voorstel. Hierdie is nou my jongste, Ena. Hallo. Sjoe. Met die koppie koffie, daar is die mondse koffie, pulse koffie voor hom. Ja, dankie. Sjoe, jy kan maar sien jou pa's baie trots op jou. Ja. Deel jy ook jou pa se liefde vir musiek? Ja, ons doen baie klavier, ek doen djembe. Jy sê het begin met klavierlesse die ander dag en ek is nogal 'n groot fan van om 'n klavieronderwyser te wees. Stop en hoed, pas hom goed, hy was vol van moed. Ek speel soos my Ali, maar ek is 'n goeie onderwyser, né? As ek op jou keis die hele tyd. Ja. Gaan jy ook eendag toneel speel? Ja, wel, ek's net baie keer te skaam. Een van my volgende toneelstukke gaan 'n toneelstuk wees van 'n pa en 'n dogtertjie. En dis wat ek saam met haar wil doen. So ons gaan nog daarby uitkom. Dis 'n mission vir my. Waarmee is jou pa goed? Hy is goed met musiek. Hy is goed met acting. Hy is baie goed met kook. Hy maak die beste seafood pasta. En waarmee is hy nie so goed nie? Om my te help met huiswerk, om my hare te doen vir skool. Klif my het 'n goeie pa, maar as daar iets is wat jy aan hom kon verander, wat sou dit wees? Niks. Frank het 'n ryk loopbaan om op terug te kyk. Die karakter Eyster Swart in die 4de kabinet is maar net een van die vele uiteenlopende rolle wat hy sedert 1984 vertolk het. Mense wat dink hulle is donder smart, is nie altyd se donder smart nie. Jy was al soveel jare suksesvol in hierdie bedryf. Waaraan sou jy dit toeskryf? Ek het nie eintlik 'n antwoord nie, want ek doen maar net wat ek doen. My pa het altyd gesê as 'n ou kan uitvind wat is jou nering. Wat is daai ding? Daai een ding. Ek kan nie baie goeders doen nie. Ek weet ek het so halwe idee ek kan hierdie acting storieetjie doen. Ek is tevrede met 'n job keuse. Het jy as kind ooit gedink dat hierdie jou lewe sou wees? Ek weet nie, as ek nou terugdink, ons het altyd konsert gehou. Ons was 'n familie, die kinders hou konsert. Die kinders sing as jy in 'n kar ry. So as ek mooi terugdink, was daar nog altyd iets so half van 'n entertainer, half ergens in my. Ja. Nee, ek dink dit kom wel 'n lang pad. Kom binne gaan saam. Na die breek begewe Heino en Paul hulle in 'n tweegeveg en ons kook saam Kaaps in Bonteheuwel. Pasala. Pasala. Pasala kuier by 'n skermfamilie in Bloemfontein. Die voormalige Suid-Afrikaanse sabelkampioen Gunter Schreuder is die afrigter by die Vrystaatse amateur skermklub waar Heino en Paul mekaar die stryd aan sê. Jy lyk beter met 'n masker op. Gaf. Ek het praat. Ek kyk soos julle weet is Heino die nuwe gesig op Pasella en Paul die oupa. Groetjie. Oupa groetjie. Met hierdie nuwe dinamika is dit soms nodig net om weer vas te stel wat die eintlike hiërargie is en ons gaan dit doen op die tradisionele manier. Ons gaan veg tot die dood. Tot die dood. Tot die dood. Gunter is een van 5 kinders wat almal die sport beoefen. Sy eie kroos van 5 is self ook deur die bank krangige swaardvegters.
Ek weet jy kom uit 'n familie met 'n lang skermgeskiedenis. Dis reg, my pa het in 1954, toe hy al die pad van Duitsland geëmigreer hier na Bloemfontein toe, en toe het hy skermklapie begin. Nou, sy familie het altyd gesê, het altyd met 'n stok rondgeloop, maar toe hulle nou hoor, hy het 'n skermklap hier begin, toe sê hulle, dit maak sin. Dis asof het so bestem was. Okay, jy het al self 'n paar prestasies agter jou naam. Ja, ek is die ex-Suid-Afrikaanse sabel skermkampioen gewees, en ek is Suid-Afrika al 'n paar keer verteenwoordig, internasionaal. Nou is ek afgetree, ek is 'n coach, want soos jy sien, het ek baie familie wat geleer moet word om te skerm. So wat is vir jou die essensie van skerm? Jy moet kan dink op jou voete en jy moet kan slim wees. Deur net iets vinnig te kan doen, gaan jou nie in skerm help nie. Jy moet ook intelligent wees as jy skerm. Maar in elk geval, ek seker, hy nou is 'n bietjie sien weer agter. Kyk hoe bewe ek val. Marit, Gunter het 'n lang familiegeskiedenis van veg. Hoe het jy begin? Ek en Gunter was 'n skoolliefde gewees en ons paai is geskei en toe my seun so 12 jaar terug sê hy wil begin skerm, toe het ek sommer saam met hom begin skerm en dit is hoe ek en Gunter weer by mekaar uitgekom het. Skerm is 'n baie ou sport en het 'n lang geskiedenis en ek is hier om 'n paar wenke te kry. Palet het gevloei uit skerm uit. Dit is gebruik as die voetwerk en oefening vir skerm. Jy sal vind dat mense wat dans baie goed doen in skerm. As jy vinnig en vlugtig op jou voete is, sal jy kan wen vandag. Ek seker ek kan beter as Paul ballet doen. Skerm verg egter meer as 'n natuurlike aanvoeling vir ballet en word ook as fisiese skaak beskryf. Dit is duidelik dat julle weet wat julle doen. Ek seker is lekker om ouers te hê wat swaar kampers is, want ek sou nie gekla het as my pa swaar hou was. Ja, kyk, dis interessant. Nie alle ouers doen seker goed nie. Wel, nou as skelms en breek sal ander ouers op paniekaanval kry terwyl ons net sommer gaan. Hey, watch it. Okay, maar goed, jy moet so laat paar wenke voor ek daar nou aanvat. Maak asof dit 'n dansie is. Maak asof dit 'n dans is. En daar verloor ek. Die oomblik van waarheid. Don Heinu teen Don Paulo. Hangar. Gereed. Skerm. Skerm het in Spanje ontstaan as 'n vorm van selfverdediging, maar ook as 'n manier om geskille uit te sorteer. Halt. Punt regs. Haga. Gereed, skerm. Halt. Punt links. Nog geen duidelike voorloper nie, maar hy nou kom met die onorthodoxe kili tegniek. Halt. Dubbeltreffer. Telling is 4 elk. Nog 1 punt om te wen. Gereed, skerp. Vir Heino en Paul is hierdie nog 'n kop aan kop stryd, maar daar kan net een wenner wees. Halt. Ek dink die ding wat die meeste verlig is my ego. Hy sê wysheid kom met ouderdom, Paul. Ja, dankie. Van wysheid gepraat, twee dames wat oorgenoeg daarvan het, is Kulsum Kumali en Florrie Skrikker van Bontejewel. Soos een van Kulsum se baie waarhede sê, as jy nie met min tevrede is nie, gaan jy ook nie met baie tevrede wees nie. Florrie en Kulsum is niemand se maat wanneer dit by eg Kaapse kos kom nie. Eenvoudig, heerlik en reg uit hulle ouma se resepteboek. En vandag kry Pasella 'n kans. Hoe gelukkig kan 'n ou dan wees? Sedert 2010 bederf Kulsum RSG se luisteraars met oorspronklike resepte oor die radio. In 2014 het sy haar vriendin Florrie ook nader gehark en deesdae spog hulle met hulle eie kooksaam Kaaps resepteboek. Môre julle. Hi, julle is nice van jou om in te kolooi by ons. Ag nee, ons gaan vandag sommer baie lekker saamkuier en ek is baie opgewonde om julle kos te proe, maar vir eers wil ek graag hoor oor julle resepteboek. Kyk, ons resepteboek doen nogal actually baie goed. Hulle gaan nou 'n sanitêre druk en as hulle nou weer gaan druk, is dit 10,000 boeke. So, hoe voel dit nou om ewe skielik so bekend te wees? Die roem wat ek het, wat nou gekom het vir ons twee. Ek vat dit net soos dit 'n alledaagse ding is. Maar wat ek geleer het in die proses van die roem is dat soos hulle sê, you do your best and God will do the rest. Ons is albei oor 60. Sy is 'n moslim en ek is 'n Christen. Ek wil maar net vir mense daar buite wys dat twee gelowe kan saamwerk. Want kyk as jy nou dinge sit, al die goede wat nou om aangaan en almal die mense so oneindig met mekaar, maar hier kom twee ou tannies
en ons kan vir hulle wys, kyk jy het dan gedoen wat. Dit is jou oudtant. Nee, ek meen nou kos dit. Ek neem 'n flurry. Al hierdie gepraat van kos maak my ongelooflik honger. Gaan ons aan die werk spring. Ja, ek gaan nou huis toe en dan gaan ek nou my kos begin. Okay, so dan gaan eers gaan ons sien vir jou later. Ja. Alraai. Kyk jy wat ek nou so dag vir julle. Dan jy net is pragtig. Kook saam kaaps. Dis awesome. Maar ek wil net eintlik dra nie, want ek wil eintlik hê mens sien moet dit vir my vriend. Maar nou ek wil maar 'n bietjie afskou met julle vandag. Definitief. Okay. Wil jy my vasmaak asseblief? Ek maak hom verseker vas. Ja, bouinkie asseblief. Moenie net knoop maak in die water. So maak hom net asseblief, né? Kyk hoe mooi lyk daar. Ja, so. As jy dit kon sien, sê jy vir my 10 en 10. Ja, ek sal ja. Ons gaan vandag 'n hoenderpaai maak met lekker mushrooms en. Wat is dit? Dit lyk soos sjokolade. Nee, dis sjokolade. Okay. Ek gaan nie wel soeppaai hê nie. Gaan 'n kospaai eet my kind. Okay. En dan gaan ek met my man sê my kind, né? Nee, nee, okay, okay. Stap nommer 1 is om die eie in die pan te braai. En in Florrie se kombuis is daar nie plek vir lyf wegsteek nie. Tog sou jy eers daar maak, man. Sean Marco. Hallo. Jou naam is so lank, ek kan nie so lank met tongstiek sommer vas hier sop. Som beskop met my. Kap hom hier okay. En dan, en dan is klaar gekook. Okay, ja, klaar gekook. Kan hulle dop, ek was in die koshuis gewees. Okay. Okay. Ons gaan nou die naaltjes. Jy kan maar die naaltjes ingooi. Net alles inskep. Net so. Sai. En nou van hierdie kaalie kan jy change gooi dan. Schoon maken, goed, goed, een beetje water, dus goed, een beetje water. Allee, here we go. Nou gaan we die hoender vat, okay. Die hoenen. So hier is nou al die hoender. Julle het julle het nie gespies voor die. Nee. Net opgesny. Skinless. Allee. Okay, so jy gaan nie 'n suurlemoentjie of so iets op. Nee, ons is hier mense nie. Hier is daar voor na so. Alraai. Okay. Voor een blokje gaan alsjeblieft, Sean. Amal? Ja? Ik heb mijn woord sago niet traditioneel in een pudding. Ja, je kan sago pudding ook maken, maar hier maken ze ons nou in een kos. Hier maken we hem nou in een kos. Ja, in een kos. Ja. Nou zet ik die stof af. Zet je hem af nu? Ja, dan is het klaar. Oké. Okay. Die binnengoed is klaar. Oké, okay, en? Proef. Ja. Daar is baie lekker. Die sampioene kom heel laaste by om te verhoed dat dit wegkook. Want as ek hom ons nou weer moet ingesit het, dan was daar niks, nou niks oor nie. Nou kan jy mos sien as aan. Met die vulsel klaar is dit reg vir die pasteibak waarin die onderste deeglaag reeds uitgelê is. Bo op die vulsel kom 'n laag gekookte eier in skywe gesny. Ek sal kan wag tot vanaand, maar ek wil baie graag nou help vat. Ja, wat happie? Om te proe hierdie proe. Nou vat ek 'n bietjie van die spices. Dan tot dood ek. Ja, hier is lekker. Net nie nou wat gaan nie lekker. Ja. Die laaste stap voor die pastei oontoe gaan is om die vulsel netjies met die deeg toe te maak en dan met eiergeel te verf. Oké, okay, so terwyl hierdie bietjie kleur vang in die oond gaan ek eers wat aan die koelsom gaan kyk. Jy is so oulik, jy. Baie dankie. Tannie is oulik. Jy is nie so oulik met skat. O, oh, dankie man. Kom binne gaan saam. Na die breek maak tannie koelsom 'n seekos paella wat die monde laat water en ons sit aan vir 'n gesellige kuier. Pasala. Pasella kuier in Bontejewel, die tuiste van die dames van die Kooksaam Kaaps resepteboek. Sean Marco loer volgende by die oorspronklike resepte guru Koelsom Kamali in, waar die eie alreeds aan die braai is. Tannie Koelsom, ja? Dit lyk vir my dit hou nooit op hier in Bontejewel nie, want kyk, hier is ons alweer. Ja. Sê vir my, wat maak ons vandag? Ons maak seafood paella. Hoe baie is daar nog om te doen? Ons moet nou net gaan maak. So laat het bij die magge kan uitkom. Ah, lekker. En nou gooi ik hier peper aan. Oké. Okay. Yes, maar het ruikt ook klaar lekker hier zo. Ja. Asse. Nou gooi ik zo 3 theelepels vismasala in, peri peri. En dan gooi ik hier seafood spice in. En nou gooi ik mijn kleine beetje water op. Oké. Okay. En dan gooi ik die knoffel in. Seafood paella
benodig baie garlic. Nie baie garlic. Knoffel, knoffel, baie knoffel. Baie knoffel, daar het jy dit. Dan sê hier lê in die knoffel. Die groente? Ja, meng die groente gooi ons nou in. En dan los ons hom so. En dan het klaar die groente een klein beetje deurgekook. Ja, want als gauw. Ons maak gauw kos. Ik hou niet van lang kos maken, ik hou van heel dag. Elke tis van mij moet bij je gauw gaan. Gauw kos? Gauw kos, ja. En nou gaat ons die seafood in gooi. En nou gaat ons een beetje zout gooi. En het is bij je belangrijk om je kos te maken met liefde. Want mensen gaan het eten en dan gaat hulle magies volmaken. Sy winner. Wissel seekos en ryslaa in 'n groot pot af en laat dit op die stoof prut. Smelt botter en knoffel in 'n aparte pan, maar voor die garnale in die bottermengsel gebraai word, loop hulle eers goed onder die speserye deur. Okay, so seekos paella het baie garlic in, ja. Soos julle kan sien. En dan gaan ons hier. Niemand kry soene hier nog nie. Wow. Och, alle die geure ruik so fantasties. Ja. Ek het julle gesê, maak die laaste draai by my, want ek weet die reke gaat saam met julle huis toe. Ek is baie blij dit gaat saam met ons huis toe. Ek maak seafood by julle in my slaap. In jou slaap? Hoe lekker sal dit? Ja, en dit lekker, ja. Gaat ek nou hier vanaan vat, sit ek het in die pot en dan gaat hy uitsteen. Oké, okay. Dan sit jy alles in die pot nie? Nee, gaan nie alles in die pot sit jy, want dit kom skep, gaan dit kom poe op nog sit. Oh, soos een topping? Soos een topping. Oh, maar soos dan die lekkerste topping, waarvan jy al ooit gehoor het. Kyk nou net daar, dit lyk fantasties. En nou sit jy daar, daar is het klaar, en nou gaat ons het geef vir jou ongemagie. Vir 'n vinnige ijskastert klop jy 'n blikkie ingedampte melkstyf, terwyl jy sommer jelly aan die kant aanmaak. Dan gooi jy grenadillepulp by jou mengsel. Gooi ons die grenadilla. Gooi hom, Antikoli, gooi hom. Ja. Voeg die jelly by en klits vir oulaas. Pak beskuitjies in die tertbak en skep die vulsel bo-op. Dan krummel jy die beskuitjies vir die bo-laag. En popsje ankel. En popsje ankel, daar is het klaar. Lekke pudding. Tap trap. Alles doen ons in een chapter. Die pudding zijn namens chapter. Chapter. Chapter pudding. Die twee vriendinnen ken beslis hulle story in die kombuis. Een feestmaal vir 'n heerlike aansit ete saam met Koelsoem en Florrie se familie en vriende. Julle hier kuier ek dan nou verskriklik lekker. Somme kos in die een hand en kos op 'n vurk in die ander, soos wat 'n Christen en 'n Moslem vriend by mekaar kom. Ek wil weet, beplan julle 'n volgende boek en as julle doen wat? Ja, ja. Volgende ja. Soet. Soetant. Oh. Ja, julle moet nou kos geet en curry geet en briedies geet en soppe geet. Nou gaan ons begin met die soete. Reg het na die maag toe. Reg het na die, ja. Of miskien na die kop toe. Kyk, meer gesellig as dit sal jy nie kry nie. Tannie Koelsoem, Florrie, baie dankie vir die feestmaal. Dit was eerste klas geweest. Vanuit 'n vrolike Bonteheuwel, ons sien julle volgende keer. Ek weet nie of dit te groot is nie, maar hy sal cool lyk in die middel. Moenie my goed spoil nie. Is dit okay? Asseblief, ja, so, ne? Ja, sorry. Dan moet in die friendship nou, ne? Ek wil om elkaar piraten eet. Lille broer. Ja, lekker. Kom eens weer. Zeg maar, proef.